Ek wil jou graag innooi nou in die realiteit dat God vinnig en opgewonde is oor ons wat hier saam is. Dat die Here as hy hande het om te vryf, dat hy die hande sy hande saam vryf. Ek het 'n hand op wit ergens bietjie wat nie lekker is nie, as ek net daar kom. En dat die Here sê, ek kan nie wag dat die Vereniging geloofsfamilie die volle oorgawe hulle self moet opstel. Onthou dat ander mense die erediens is, is dit nie die dirigent of die gehoor en die kunstenaar en alles met God vir ons inspireer sodat ons hier iets kan doen wat vir jou die gehoor aangenaam is. Precies in die deel opstel. Ons wat hier saam is, is die kunstenaar, ek en ek. Ons is die kunstenaar wat onder leiding van die dirigent een loflied bring aan God wat die gehoor is. Ons God wil gunnig. So kom ons langs stil en sê vir hulle. En ons God, ons is as geloofsfamilie vir ons hier saam om doodgewoon het met ons teenwoordigheid en die feit dat ons hier is te kom belei dat U is die Alfa en die Omega. Here, U is die begin en die einde. U is die God wat is en wat was en wat tot in ewigheid sal wees. Die Almagtige Here, en ons behoort aan U en ons is hier om die naam te vereer. Amen. Geloofsgemeente van Pier van Rinneveld, ek groet jou vanoggend in die ongelooflike naam van God die Enig. Mag jy vanoggend God se Vader liefde, die verlossingsvreugde van Jesus Christus en die troostvolle teenwoordigheid van die Gees wat jou hart sag maak en jou nuut maak. Mag jy dit beleef as ons ontloof, as ons saam met die woord uit saam met mekaar kuier en as die Here met jou besig is. Ek wil jou nooi om saam met Frans en saam met ons losspan vanoggend op te staan en die Here groot te maak. Sit wat in jou hart is wat vanoggend nog swaar is, sit een kant neer sodat God hierdie op ons spoel, en so dat jy vir hom kan raak sien, so sê jy raak sien, want verdwijn die klop van die goed wat ons geswaar sien, kom ons loof. Sê dat jy aan die morgen kom staan en op ons die liefde van Jesus is wonderbaar, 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 die liefde van Jesus is wonderbaar. Yeah.
kan bly wees, nou kan opgewonde wees, maar die saak wat nou omstandighede is, Here. Want U maak die lewe vir my die moeite werd. Dankie dat ons weet, die liefde kan hierdie wereld oorwin. Dankie dat ons weet, die liefde het hierdie wereld oorwin, toe hy vir ons aan die kruis gesterf het. Dankie dat hy daarmee die dood oorwin het, en dat ons kan sê, dood, waar is jou angel? Jy het geen houvas op ons meer nie. Want my Here Jesus lewe. Dankie Here, dat hierdie stryd vir ons elkeen gestry het. Nie een van ons sal ooit besef wat het hier gekos het nie. Dankie dat hy die lewe vir ons elkeen gegee het. Sodat ons kan lewe. En dit alles oor dat hy vir ons elkeen verskriklik lief het. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. Sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Here, ons staan op daardie belofte vanoggend. Daardie belofte van wie hy is. Vir hierdie wereld is die antwoord op ons vraag. Is die koning van die konings. Ons eer die volgende.
light of the world. You step down into darkness, open my eyes, let me see. Beauty that made has fallen on you. Oh, all the life stayed within you. So here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am.